Nou ek het gister daarna begin kyk om te sê, hoe kan ons iets anders glo en beleef in ons lewe as daar 'n muur van wetenskaplike, fisiese bewyse staan dat dit onmoontlik is? Nou ek wil net eers hier vir jou sê, onthou net, alles om jou. Enige ding wat jy mee vandag te doen het, was op 'n stadium ook in die mense gedagtes onmoontlik. 'n Selfoon, 'n kar, 'n vliegtuig, 'n venster, glas. Dit was in die mense kop nie, het dit nie bestaan nie. Vandag beleef ons dit asof dit maar nog vir altyd daar is. Nou, jy moet een ding onthou. Ons sit met 'n onderbewussyn wat net 'n refleksie is van ons verlede ervarings en wat ons gesien en hoor het, sintuiglike belewennisse. En ons besluit daarvolgens iets is onmoontlik. Of ons hoor, soos ek sê, 'n mediese verslag wat sê gesondheid is onmoontlik in hierdie situasie. Maar nee, ek wil hê jy moet besef, daar is 'n tegniek hoe ons verby.